Nou ja, ek kry baie keer 'n opmerking sê Hennie, is maklik vir jou om die goedjies te sê. Is maklik want jy's nie in my omstandighede nie. Nou ek verstaan nie omstandighede nie, maar onthou, ongeag van die omstandighede, die lewensbeginsels bly dieselfde. Sê die ene vir my, ek is in die boubedryf, maar weet jy hoe uitdagend is om daai mense wat hulle is moedswillig en dit sê, dis waar. Maar onthou, oral waar jy kom, maak nie saak wat die omstandighede, is 'n oefenproses. Ek het gesê jy kan net buite jou gemaksone groei. Binne jou gemaksone kan jy nie groei nie. So goed wat jou ongemaklik laat voel, is natuurlik nie lekker nie. Dit vat jou uit jou comfortzone en dit lê in die fisiese. Maar dis die area waar ek moet oefen. Dis die area wat my sterker maak vir môre, my sterker maak vir môre. So ongeag wat jou omstandighede, jy moet elke dag moet jy jou verantwoordelikheid nakom. Jy moet die uitdagings moet jy face, maar jy het 'n keuse met watse gesindheid, watse gedagtes haak jy heeltyd daaraan. Gaan jy bly in die negatiewe of gaan jy oplossing gedrewe? Oefen dit.